Goeiemorgen, baie welkom by hierdie geleentheid. Ons gaan vanmorgen saam lees uit die Here se woord uit Eksodus 17. En voordat ons saam gaan lees, wil ek vra, kom ons buig net die hoofde in gebed voor die Here. Ons Hemelse Vader, wanneer ons dan in die morgen voor U kom staan en stil word voor die troon, dan bid ons Here dat U ons sal kom ontmoet deur die Gees. Ons kom bid Here dat U ons oë en ons ore sal kom open, om fyn te luister wat die Gees vir ons as gemeente wil kom sê. En dat Here U die waarheid van die woord in ons harte sal kom graveer, sodat ons lewens U mag verheerlik, ook op die pad van die lewe. Kom ontmoet vir ons, Here, in hierdie oggend. Ons kom vra dit in afhanklikheid in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Ek lees 'n gedeelte uit Eksodus 17. Nadat die hele volk het Israel uit die Sinaï Sinwoestijn vertrek het, het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan, totdat hulle by Refidim kamp opgeslaan het. Maar daar was geen water vir die volk om te drink nie. En toe die volk met Moses risie gemaak en gesê, gee jy vir ons water om te drink? En Moses antwoord hulle, waarom maak julle risie met my? Waarom stel julle die geduld van die Here op die proef? Maar die volk was dors, en hulle het vir Moses verwyd. Waarom het jy ons uit Egipte laat optrek, om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat omkom? Daarna het Moses tot die Here geroep, wat moet ek met hierdie volk aanvang? Net nou gooi hulle my met klippe dood. En toe sê die Here vir Moses, loop vir die volk verby en neem van die leiers van Israel saam. Vat ook die kierie waarmee jy op die Nijlse water geslaan het, en stap vooruit. Ek sal daar reg voor jou op die rots, by Horeb staan. Dan moet jy teen die rots slaan, en daar sal water uitloop vir die volk om te drink. Moses het dit toe gedoen, voor die oë van die leiers van Israel. Hy die plek, Massa en Meriba genoem. Omdat die Israeliete daar met Moses risie gemaak het, en ook omdat hulle die geduld van die Here op die proef gestel het, toe hulle gesê, is die Here by ons of nie. Net tot sover ons skriflesing vanoggend. Nou die tema van vanoggend gaan oor juis dit wat in hierdie gedeelte plaasvind, die rots vir my geslaan. En nou wonder ek al of jy al ooit self dit ervaar het, dat goeie bedoelings jou in die moeilikheid laat beland het. Want dit gebeur so maklik in huwelike en gesinne en in vriendekring. Jy sê iets, jy doen iets en jy bedoel daarmee eintlik iets goeds. Maar die gevolge van jou bedoeling besorg vir jou groot moeilikheid. Ek herinner myself in 'n geleentheid hoe my goed bedoelde woorde heeltemal verkeerd verstaan is. Soveel so, dat ek vir myself gesê het, hoekom het jy nie maar eerder net stil gebly? En weet jy, op 'n manier wil ek sê, dit wat hier in Eksodus 17 afspeel, is iets soortgelyk. God se goeie bedoelings om Israel te bevry van die onderdrukking in Egipte, het hom eintlik in die moeilikheid laat beland. Aanvanklik het alles goed verloop met die uittog. Die Here het aan hulle voorsien, manna en kwartels. Die Here het bitter water soet gemaak. Maar met hulle aankoms by Refidim, loop dinge skeef. Refidim, wat vir hulle die plek van rus moes wees, van verkoking, het vir hulle verander in 'n ramp. Daar's nie water nie. En sonder water is jou kans op oorlewing 'n ronde nul. En die volk het dit besef. En die leiers en die volk is ontstoke. Hulle wil by Moses weet, Moses, hoe kan jy vir ons kom uitlei uit Egipte en ons bring na 'n plek waar geen water is nie? Dit was toch jou en God se plan gewees. Dink maar aan al die tekens wat Moses gedoen het, net om die volk te oortuig dat God hom gestuur het om hulle uit te lei. Die kierie wat 'n slang geword het. Sy hand wat
melaats geworden. Die water wat Moses, van die Nijl wat Moses geneem het, en op die grond gegooid, en dit bloed het bloed geworden. Alles tekens om hulle oor te oortuig, dat God hulle gaan bevry uit Egypte. En hulle het geglo dat God hulle uit Egypte gaan bevry. Daarom is hulle nou in die woestijn. Maar nou het dinge hier by Refidim verkeerd geloop. As hulle nie gaan water kry nie, gaan hulle allemaal in die woestijn omkom. En daarom vind ons dat die volk met Moses in ernstige risie, met hom in een ernstige risie betrokken raak. Oor hier benarde situasie waarin hulle hulle self nou bevind. En op een manier wil ik zeggen, die volk het een antwoord uit die benarde situatie gehad. Maar hulle word so verblind in die omstandighede, dat hulle eerder verkies om te kla en risie te maak, as om vir God te kom vraag. En ik denk dit is wat krisis te makkelijk recht krijg, nie net met die volk, nie, maar ook met ons. Dit laat ons vergeet van Godse teenwoordigheid en sy sorg bij ons op die pad van die leven. Dit laat ons vergeet dat hy een belofte gemaakt het, dat hy bij ons en met ons sal wees, tot en met die volleinding van hierdie wereld. So in plaas van om te vragen, kom maak hulle risie met Moses. In vers 2 staan daar, en die volk het met Moses risie gemaakt en gesê, gee jy vir ons water om te drink? Dus als het ware asof hulle wil sê, jy het ons hier naartoe gebring, so sorg jy nou, dat ons iets kry om te drink. Maar daarby laat hulle dit nie. Weet jy, in vers 4 kom sê hulle vir Moses, waarom het jy ons uit Egypte laat optrek, om ons en ons kinders en ons vee van dorst te laat omkom in die woestijn? En dan in vers 7 kom vra hulle vir Moses, sê vir my, of sê vir ons, is die Here by ons of nie? Weet jy, wat is Moses' reaksie hierop? Hy vra vir hulle, waarom maak julle risie met my? Al wat ek eintlik doen, is om Godse opdracht uit te voer. Ons is hier by Refidim, omdat God ons tot hier gelei het. Ek voer maar net die opdrachte van God uit. Die een met wie julle eintlik risie maak, is God. Daarom sê Moses vir hulle in vers 2, waarom stel julle die geduld van God op die proef? En weet jy, in Psalm 95, dan kom bevestig die Here dit wanneer hy vir die volk sê, dis vir my wat julle uitgetaard het by Refidim, of dan soos genoem is, Massa, nie vir Moses nie. En wanneer die apostel Paulus na hierdie verhaal kyk in 1 Korintiërs 10, dan kom waarsky ons en hy kom sê vir ons, dat ons nie soos die volk by Refidim teen God in opstand moet kom. Want wat die volk hier by Refidim met God kom doen het, is baie meer as maar net om te kom kla of om met om risie te kom maak. Wat die volk hier kom doen, is meer as die vorige drie geleenthede waar hulle by Moses kom kla. Wat die volk hier by Refidim, of soos wat het genoem word nou, Massa genoem word, wat hulle hier kom doen, is om God in die beskuldigde bank te kom plaas. In vers 2 en vers 7 word die woord op die proef gestel gebruik. En hierdie term wat hier gebruik word, is een regsterm wat daarop dui dat die volk met God eintlik in een hofsaak, in een hofgeding by mee betrokken is. Hulle kom speel nou regter oor God. God word nou die aangeklaagde. Waar hulle eers geluister het na God, kom ruil hulle die rol om. Nou vra hulle nie meer, nou vra hulle die vraag trouwens. En God moet kom antwoord. Hy word in die beskuldigde bank geplaas. En wanneer jy na die klagtes kyk wat hulle teen God inbring, dan kom sê hulle daarmee dat God sy verbond van trou en sorg en van sy teenwoordigheid by hulle verbreek het. Luister net na elkeen van hierdie klagtes. Vers 2 sê, gee jy vir ons water om te drink? Hier word nie vir God gevra nie. Daar word vir God voorgeskryf wat hy sal doen en wat nie. Hulle eis dit van hom. En op die manier kom ontken hulle eintlik Godse sorg met hierdie woorde. En ek wil trouwens dit waag om te sê, doen ons nie maar ook so nie. Ons stel aan God eise dat hy moet voorsien op ons term. En as hy dit nie doen nie, dan is ons ontstoken soos die volk
dan is God onregverdig, dan is hy liefdeloos, en dan is hy ongevoelig. Betekent dat dan nou dat ons niet met ons problemen naar God toe mag gaan nie? Nee, trouwens in teendeel, die Heere nooi ons juist uit, om naar hom toe te komen met ons problemen. Maar het gaan oor die gesindheid waarmee ons met dit tot God nader. Ja, die gesindheid moet een wees van afhankelijkheid. Wetende dat hy saam met ons op pad is, en dat hy vir ons sal sorg. Hy het ons trouwens beloof, dat daar nie haar van ons hoofd sal val, sonder sy wil. Maar een gesindheid van opstand, een gesindheid wat weier om te vertrou, God sal dit nie dood nie. Jy kan het maar gerust gaan lees, in 1 Korintiërs 10, waar Paulus ons teen dit so'n gesindheid waarskie. Die tweede klag, wat hulle inbring teen God, is om te kom sê, waarom het jy ons na hierdie plek toe gebring, net om ons en ons kinders en die vee te laat omkom? En met hierdie woorde, kom ontken hulle eindelijk Godse beskerming. Hulle kom sê, dat God om nie gehou het, aan sy verbond met hulle nie. Hulle kom sê, dat hy hulle mislei het, om hulle uit Egypte te bevry. Dat sy bedoeling, met hulle bevryding, oneerlik was. Doen ons het nie ook nie. Wanneer dinge moeilik gaan, en nie uitwerk soos wat ons verwag nie, dan bevraagteken ons Godse beskerming, sy sorg, sy omgee en sy liefde vir ons. Is dit nie juist waarom ons die helm van verlossing moet aanheen nie? Want het is in tye van krisis en rampe dat die vijand ons wil aanval en sê, regtig? Glo jy nou dat God vir jou omgee? Dink jy regtig dat hy dit doen? Glo jy regtig dat God een liefdevolle God is as dit is wat met jou gebeur? En dan in vers 7, dan kom hulle met die derde klag. Dan sê hulle vir Moses, sê vir ons, is die Heere by ons of nie? En met hierdie klag kom een vraag teken hulle, die Heere sê teenwoordigheid by hulle. En eintlik doen ons maar dieselfde. Wanneer krisisse en teleerstellinge en rampe en pandemies op ons pad kom, dan is ons baie vinnig om te vra, waar is God nou? En hierdie klagt is wat hulle teen die Heere ingebring het, die word in hierdie hofgeding, die word gebruik as een beskuldiging teen God, dat hy nie vir hulle sorg. Dat sy motiewe om hulle uit Egypte te bevry, vals was. Dat hy nie by hulle teenwoordig is in hulle omstandighede nie. En weet jy dan, midden van hierdie benarde situasie waar die volk van God hulle in bevind, en God om in die beskuldigde bank, God in die beskuldigde bank deur hulle geplaas word, kom toon God aan ons hoe lyk sy hart vir sondaars. Eindelijk moes God hier by Refidim, die volk met die asem uit sy mond van die aarde kom wegvee het, en van die mensdom ontslaak kom raak het. Hy doen dit nie. Hy kom sê vir Moses, loop voor die volk verby en neem van die leiers van Israel saam. Vat op die kierie waarmee jy op die Nylse water geslaan het en stap oor vooruit. Ek sal daar reg voor jy op die rots by Horeb kom staan. Dan moet jy teen die rots slaan en daar sal water uitloop vir die volk om te drink. In Deuteronomium 32 verwys Moses in sy slotrede aan die volk verskeie kere na God as die rots. En weet jy, wanneer die apostel Paulus hierdie gedeelte lees, dan word sy oog open om raak te sien, dat die een wat op die rots voor Moses kom staan het, niemand anders as Christus was. En daarom sê hy in 1 Korintiërs 10, die rots was Christus. En wat ons hier by Refidim kry, is 'n verwysing eintlik na die kruisiging van die Here Jesus. Ja, want die kruisiging is die plek waar die groot hofsaal tussen God en die, aan die een kant en die mensdom aan die ander kant plaasgevind het. Aan die een kant is die opstandige mensdom en aan die ander kant is dit die onskuldige seun van God. En die Vader staan as die regter en hy sê, slaan die rots. En daar die rots was Christus. En toe die rots geslaan was,
geslaan word, was dit die oordeel van God wat op die Jesus neergekom het. En daarom sê die skrif, dit is oor ons oortredinge dat hy deurboor is. Dit is oor ons sondes dat hy verbrysel is. Ja, die straf wat vir ons vrede moes bring, die was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ja, die oomblik toe die rots geslaan word, het daar lewende water gevloei vir sondaars. As jy dalk sê, weet jy, wat is die bewys van Godse omgee? Wat is die bewys van Godse sorg en Godse liefde en van Godse teenwoordigheid by ons? Dan wil ek vir u sê, kyk na die kruis. Kyk na die rots wat vir jou en vir my geslaan is. God beskerm ons juis van sy oordeel deur die rots wat vir ons geslaan is. Hierdie rots was reeds daar in Eksodus 17. En die water wat uit hierdie rots gevloei het, herinner ons aan die woorde van Here Jesus, wat gesê het, wie van hierdie water drink, sal nooit weer dors kry nie. Ja, hy is die voorsiener, hy is die beskermer, hy is die een wat altyd teenwoordig is by hulle wat in hom glo. Daarom is die vraag vanmôre, sal jy ook in hom glo? Sal jy ook in die rots glo? Sodat soos die skrif sê, strome van lewende water uit jou binneste mag vloei. Amen. Kom ons buig die hoofde in gebed voor die Here. Hemelse Vader, dankie dat Jesus die rots vir ons geword het. Die rots is wat vir ons geslaan is, sodat daar vir ons lewende water kon vloei en ons daarvan kon drink en kan lewe. Gee Here dat hierdie strome van lewende water ook uit ons lewens sal kom vloei uit dankbaarheid vir die rots wat vir ons geslaan is. Amen.